Stel jou 'n wêreld voor waar werkgewers en werknemers nooit ontmoet om gemeenskaplike belange te bespreek nie. Klink chaoties, reg? Wet op arbeidsverhoudinge moedig aan kollektiewe bedinging aan sulke chaos te voorkom, selfs sonder 'n direkte wetlike plig. Alhoewel Suid-Afrikaanse arbeidsreg die reg erken om aan kollektiewe bedinging deel te neem, dwing dit nie 'n verpligte plig om te beding af nie. Nietemin, sodra partye ooreenkom om aan kollektiewe bedinging deel te neem, is daar 'n verwagting dat hulle dit te goeder trou doen. Werkgewers en vakbonde moet vergader en probeer om konsensus te bereik oor sake van gemeenskaplike belang. Werkgewersorganisasies verteenwoordig groepe werkgewers en help met bedinging op sektorale vlak, terwyl vakbonde die kollektiewe belange van werknemers verteenwoordig. Indien 'n party weier om te beding, kan meganismes soos geskille oor organisatoriese regte en die stigting van bedingingsrade gebruik word om onderhandelinge te fasiliteer. Die plig om te beding kan ook 'n praktiese verpligting word waar kollektiewe ooreenkomste of statutêre strukture soos bedingingsrade bestaan. Ten slotte, hoewel dit nie wetlik verplig is nie, word daar van werkgewers, werkgewersorganisasies en vakbonde verwag om te goeder trou aan kollektiewe bedinging deel te neem om samewerkende arbeidsverhoudinge en die vreedsame oplossing van geskille te bevorder. Dankie dat u by ons aangesluit het.